Daar sy, die kat is nou uit sy sakkie. Christyn is hier en hy gesels vandag met ons oor "Damn it, ek's lief vir jou". Goeiemôre, baie welkom. Kom met jou. Nee, wat baie lekker. Ek moet sê, kykie, jy lyk blakend gesond en fiks en elke ding, maar vir 'n ou wat nou onlangs die Ironman aangepak het, hoe dan nou anders? Ja, maar dat was ook voel soos 'n jaar terug. Al daai goed teruggekry. Dit is al 'n tydjie terug en goeders, maar hoe dit gebeur, my vriend, het jy net besluit, nee wat, ek's nou dus reg om dit te doen? Ons het in Desember het een van my vriendinne en haar broer het dit gedoen in Desember in Mossel Bay. Toe sê hulle dit was amazing. En nou, destyds 130 kg walvis hier daar op die strand rondhardloop. Besluit ek ons gaan maar ook try. En dit was amazing. Goed gegaan, lekker gegaan en 'n goeie experience. Sal jy dit weer doen? Want ek doen dit volgende jaar definitief weer. Ja. Daar sê ek was nou joh, vir 'n oomblik my hart geklop en gedog jy gaan my saamnooi, maar baie dankie. Ek sal weer water Nee, langs maar die jou pad invite aangee. kom nog. Ja. Damn it, ek's lief vir jou nog steeds. Vertel vir my van die nuwe song, die hele gedagte daar agter, wie het geskryf, hoe het julle by dit uitgekom? So ek was eendag in studio gewees en Rian was by sy huis, toe was hy op 'n Instagram live. En toe join ek hom. En toe sê ek vir hom ek gaan na sy huis toe kom. Toe sê hy sure. En toe gaan ek na sy huis toe en toe begin ons skryf. Soos ek en hy en my drummer Ruben. Lekker. Ja, so dit was baie cool geweest. Dit was 'n cool experience. Dit is anders om saam met hom te skryf. Is dit ook omdat dit 'n bietjie meer van 'n impulsiewe besluit was, soos wat jy sê, jy was op Instagram live oorgegaan, begin gesels, song geskryf? Ja. En die song het maar eintlik gegaan oor dat jy het die girl ontmoet en so jy like haar baie, maar soos die mense wat om jou is, die mense wat lief vir jou is, hulle weet. Hier is die een, soos jou pel is al weet en as jou ouma sê haar boek vir haar teruggee. Dit was 'n cool storie om oor te skryf, ja. Christen, sê gou vir my, hy het 'n bietjie meer van 'n rock invloed ook, bietjie meer 'n rock aanslag. Was dit opsetlik gedoen of het dit maar net gebeur? Nee, dis hoe dit ons wou so gehad het. Bietjie anders weg, klein bietjie weg pas my mond uit. Toe maar is vroegoggend. Klein bietjie wegbeweeg van die pop af. Net 'n bietjie Net meer. so 'n bietjie en die volume meer bietjie lewe hoër te kry. draai. Nee. Baie baie lekker. En ek meen, was jy redelik stil geweest met 'n liedjie of het ons lanklaas 'n liedjie van jou gehoor? As ek nou praat, kyk, ek was so gewoond daaraan elke week het daar 'n nuwe song uitgekom, maar ek bedoel as daar nou 2 of 3 maande was wat dit Ja, daar was, stil was. ons het so 'n paar uitgebring, maar nog nie weer so iets. Nog nie weer lekker nie. Okay, is lekker om saam met Rian te werk. Ja, dit was cool. Baie baie lekker. Hy's ook 'n ou wat let hy jou 'n bietjie anders te laat dink as dit by liedjies skryf kom. Ja, hy doen. As op begin skryf en hoe ek gewoonlik werk is ek alles, enige ding wat in my kop inkom, dan gooi ek hom met en dan sê hy, nee, jy skryf lui. O, hy sê jou. Ja, jy skryf lui, jy skryf nou lui. Jy moet nou weer gaan dink oor wat jy gesê het. Marian, ek is Maar dit is hier goed, maar met rede. Ek moet kyk hoe goed skryf hy. So hy dink jy hy sou 'n goeie onderwyser kon wees ook as jy nou dink aan hoe hy is as dit Joh. by liedjies skryf kom? Ja, matriekonderwys. Nie laerskool. Ek dink nie dit sou goed afgaan nie. Ek is ook een van daai ouens wat die idees kan rondgooi, maar ek kan dit nie noodwendig lekker verwoord nie. So lyk vir my as ek saam met Rian moet gaan sit, gaan ek ook maar moet regop sit. Ja. Jy gaan maar jou potlood gaan moet skerp wees. Oh, ja. Hoor jy, in die musiekvideo konsep ook net lekker, so eenvoudig as moontlik probeer hou, maar wat was die gedagte agter dit ook? Weet jy wat, ek het nie eintlik enige gedagte gehad op die musiekvideo Jy nie. het net gesê ek soek my band by my. Ja, en ek het eintlik meer in die saal met ligte. Maar ek het nie geweet Rian het dit die week voor die tyd gedoen. Dis toe sê Jerry Gillen, nee. Ons het 'n cooler idee. En ek dink dit het baie cool uitgekom. Baie lekker Perfek uitgekom. gewerk vir hoe die song geklink het ook en dit was good fun, ja. All in all klink dit vir my hierdie liedjie was nogal 'n lekker groot bederf, juis omdat hy so lekker begin het met hierdie gesels hier rondom die Instagram en die dinge. Ja, dit was. Ek het dit baie geniet. Die hele van het ons hom record het tot hy uitgekom het, die pre-shoots wat ons gedoen het, dit was een van my lekkerstes geweest, ja. En onthou jy het mos ook nou daarom liefde in jou lewe. Kan jy onthou daai eerste keer toe jy gevoel het hierdie kol op my maag of holkol sê nou damn it, ek's lief vir jou? Dit is presies. Dis maar waaroor dit gaan. Dit gaan oor haar. Wat meer wil jy hê? Wat meer wil jy hê? As jy nou 'n bietjie die tyd kon terugdraai en goeters, opwindende reis tot dusver van waar alles vir jou begin het in die bedryf. Yes. Ek kan nie vir jou spesifieke goed uitnoem nie, maar alles is net dit was Awesome. Net, ja, dit was awesome. Dit is regtig, dit is die beste woord om te beskryf, was awesome. En ek meen jy's ook maar nou nog in jou early 20s, né? So jy het nog 'n lekker pad wat vir jou wink. Ja, 22. 22. 22. En ongelukkig, dames, he has been kissed before. Gevat. Luister, ek wil ook net vir jou sê, jy weet dis winter, my chom. Nee, Ons nee, ken maar- jou nou as Chris Plaatjies, maar Henk. Kan ek dit vir jou sê, as ek dit nie doen nie, Ja, dan word ek uitgetrap. Regtig. By shows. Soek As die dit mense die minus plakkies? 30. Dan skree hulle, "Waar is jou plakkie?" Skree ek vir hulle, ek vra, "Waar is jou oune?" Sit jy daar met drie puffers en toeskoene en 'n jean? Jy moet dalk met die plakkies begin as merchandise verkoop of so, dan sê jy net, "Oom, hier is 'n plakkie vir jou in Ja, die hierso. sakkie." Ja. Vat jou plakkie, sit hom in jou sakkie en dan pak jy dit. En dan is die plakkie uit die sakkie. Plakkie uit die sakkie. Dis moer groot anglisisme daarso. Sorry. Sê gou vir my, waar kan ons jou volgende sien en beleef? Hoe lyk die toerskedule en die optredes en so aan? Ons is nou lekker besig van nou tot einde van die jaar toe. Ons maar festive season nou. En ons kan jou maar kry op die sosiale media platforms en Social, papa. Social, Ons is waar daar. sy. Chris, my vriend, baie baie dankie vir die kuiertjie. Ongelukkig al waarvoor ons nou tyd het. Volgende keer dan sal ek my plakkies aan en kom kuier jy net in die somer. Dis al waarvoor ons dan tyd het vir môre. Ons sien julle môreoggend weer en van my en die res van die span, mooi bly, bly mooi en sorg dat jy nooit ophou droom nie.